Because he asked me to eat it and said, but you want to sort off? You want to sort off? Yeah. Is this a snack? Yeah. Okay. Ja, ons is baie opgewonde oor die musical. Die leerders is net so opgewonde soos ek. Ek kan elke repetisie net sien. Hulle is lus. Hulle is go. Kom ons gaan oefen, jy weet, hulle is gereed daarvoor. Right guys, kom ons gaan oefen. Meneer, waar is die kinders heen? Ons het 'n toegewyde span wat werk in die kostuums dag en nag. Ek het gesê geel met die oranje. Niemand gaan die geel op oranje laat sien nie. Ek het gesê geel, maak, doen dit oor. Geel. Geel. Jy's blou. Jy's blou. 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 Die dans gaan mense wegblaas. Die dans gaan van 'n hoë gehalte wees. Ons het 'n professionele koreograaf ingekry wat al die moves doen. Die seuns is so toegewy aan die dans ook. Daar's obviously party wat dan nou beter dans as ander. Maar ja, nee, die dans gaan van 'n hoë gehalte wees. Ek's baie opgewonde daaroor. Ja, natuurlik is al 'n bietjie moeilike tye, jy weet, ek en die seuns sien nie altyd eye to eye soos wat hulle dit nou sal noem nie. 7 and 1. America got news. Focus. Ja. Ja. Wat het ek gesê, hè? Wat bedoel jy by die kamp in verband met die kos? Almal het kos gekry by die kamp. Waarvoor praat jy? Alles is fine. Almal het die kamp het goed afgeloop. Hey, julle gaan nie kos kry voor julle nie hele dansie ken nie. Loop. Loop. Ooh, yummy broodjies, bruin en broodjie, yummy, lekker daarso. Ah, lekker so lekker hier op die kas. So lekker hier al, hè. Ek moet gaan nie, dis ek. Okay.